Goed, soos ek gesê het, hierdie is 'n baie interessante aspek wat ons nou aanraak oor ons ware identiteit. Maar dit is baie belangrik dat jy weer onthou, jy het 'n persepsie oor alles in die lewe en jou persepsie is jou waarheid. Dis nie te sê dis die waarheid nie, maar dit bepaal hoe jy na alles kyk, dit bepaal jou belewennisse en dit bepaal jou hele uitgangspunt. En dis hoekom hierdie is my persepsie en jy mag met my verskil, maar dit moet my nie delete nie, want ek is dalk net 'n goeie klankbord of ek bring iets anders na die tafel wat jou bietjie laat dink. En dis my hoofdoel, ek wil hê jy moet laat dink. Goed, waar lê ons identiteit, ons ware identiteit? Ons is 'n liggaam, siel en gees. Die liggaam is ons voertuig waarmee ons op hierdie aarde beweeg, hierdie glorified klont. En die siel is ons brein waarmee ons besluite neem, 'n wil en emosie. Maar ons gees is ons ware identiteit. En hoe meer ons van dit leer, hoe meer gaan ons besef hoe dat die wêreld ons in 'n verkeerde rigting druk en hoe ons dit eintlik maar mis.